Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Ons lees volgend weer uit Korintiërs, 1 Korintiërs 11 1 Korintiërs 10 vanaf vers 14 tot 11 vers 1. Ek lees uit die 35 vertaling, die Afrikaanse 1935 vertaling. Daarom, my geliefdes, vlug vir die afgodsdiens. Ek spreek soos met verstandige mense. Oordeel self wat ek sê. Die beker van danksegging, wat ons met danksegging seën, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie? Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie? Omdat dit een brood is ons almal een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. Let op, Israel na die vlees. Het die wat die offers eet, nie gemeenskap met die altaar nie? Wat sê ek dan? Dat 'n afgod iets is? Of dat 'n afgodsoffer iets is? Nee, maar dat die heidene wat dit offer, aan demone offer, en nie aan God nie. En ek wil nie hê dat julle met demone gemeenskap moet hou nie. Julle kan nie die beker van die Here drink en ook die beker van die demone nie. Julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die demone nie. Of wil ons die ywer van die Here opwek? Is ons miskien sterker as hy? Alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles stig nie. Laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar elkeen die voordeel van 'n ander. Eet alles wat in die slaghuis verkoop word, sonder om navraag te doen, ter wille van die gewete. Want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. En as een van die ongelowiges julle nooi, en julle is gewillig om te gaan, eet dan alles wat julle voorgesit word, sonder om navraag te doen, ter wille van die gewete. Maar, as iemand aan julle sê, dit is as afgodsoffer, moet dit dan nie eet nie, ter wille van hom wat dit te kenne gegee het, en ter wille van die gewete. Want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Ek bedoel die gewete nie van jouself nie, maar van die ander. Want waarom word my vryheid geoordeel deur 'n ander se gewete? En as ek iets met danksegging geniet, waarom word ek belaster oor iets waaroor ek dank? Of julle dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Wees geen oorsaak van struikeling vir Jode of Grieke of vir die gemeente van God nie. Net soos ek almal in alles behaag en nie my eie voordeel soek nie, maar die van baie, sodat hulle gered kan word. Wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Goeiemôre Ligpunt. Goeiemôre gaste, as julle vandag die eerste keer by ons is. Johan, hoe kry ek hierdie ouetjie laat hy nie altyd afval nie? Ek weet daar seker 'n knoppie wat ek moet druk, maar hy gaan val. Anyway. Goeiemôre julle, dit is goed om saam met julle te wees. Ons is so klein bietjie minder, ek weet nie of dit is as gevolg van die vakansies wat begin het, of die lang naweek hierdie week, of gisteraand se rugby wat baie laat was, of die koue nie. Maar dit is baie goed om julle vandag hier so by ons te hê. Een van die dinge in ons, ek wil dit vanoggend vinnig noem, voordat ons gaan in die teksgedeelte inspring, maar ons gaan dit 10 en ook vir die volgende paar weke sê, is ons wil almal van ons opnuut aanspoor om te probeer om nie eers 9 uur nie, maar selfs voor 9 uur aan te kom. Onthou wat ons baie hier by Ligpunt sê, is dat vir ons is ons tye van ons saak kom, ons kom nie net by mekaar net om na 'n preek te kom luister nie, ons kom ook selfs nie net by mekaar om te kom sing en na God se woord te luister nie, maar al die kuier voor die tyd en al die kuier na die tyd is alles deel van hoe die Here werk en hoe God besig is om ons almal te rig vir die week wat kom met ware nood,
maar die realiteit van hom. En so ons het mekaar nodig in dit, en ek besef soos wat die jaar aangaan, en veral op koue oggende soos vanoggend, dan is dit maklik vir ons om so 'n bietjie later in te kom, maar terwille van jouself, terwille van jou kinders, terwille van jou gesin, terwille van die ander wat hier is, kom ons wees hier, sodat ons aan ons saam sing, dat ons almal kan saam sing, die Here kan ontmoet, en deur die Here nuwe lewe gegee te kan word. Julle, ons gaan, ek wil weer vir ons bid. En dan gaan ons kyk na die gedeelte wat vir ons gelees was, so kom ons sluit die oë en ons vra dat God nou met ons sal praat uit sy woord, soos wat hy altyd doen. Hemelse Vader, ons kom na U toe ook nou. Ons vra U, o Heer, dat U nou ons genadig sal wees en dat U met ons sal kom praat. Here, ons dank U dat U 'n God is wat in die genade die inisiatief neem om na ons uit te reik. Here, U het dit gedoen in die Seun, U het dit gedoen deur die Gees. Here, en ons kan U Seun in die Gees by wyse van die woord geniet, soos wat ons nou hier so saam is en hoor hoe U met ons praat, hoe U self aan ons openbaar, soos wat U ons innooi in verhouding in. Here, ek bid vir elke liewe persoon hier, soos wat ek vir myself dit bid en vra, kom en ontmoet met ons, o God. Ons bid dit in Jesus se goeie naam. Amen. Vriende, ek is nie regtig 'n fan van hierdie self-help tipe van boeke nie. Jy weet, hierdie motiveringssprekers, gewoonlik vir een of ander rede kom meeste van hulle uit Amerika uit. Maar daar is so een so sê ding wat regtig my oor die jare by my gebly het, en ek dink regtig dit is van waarde. Dit is van een van daai besigheidsgurus. Jy het al net een van hom gehoor, van Stephen Covey. En in sy boek First Things First sê hy die volgende. Stephen Covey sê, the main thing is to keep the main thing the main thing. Vir een of ander rede het daai so 'n oorwurm by my gebly, my hele lewe lank, en ek dink dit is verskriklik behulpsaam. The main thing is to keep the main thing the main thing. Ek dink die rede hoekom dit ten minste by my resoneer, is omdat dit so moeilik is dit nie? In hierdie besige wêreld teen 160 km/h, die harwar van die wêreld, met al die stemme wat die heeltyd praat en met al die take, wat elke liewe oomblik van elke dag by jou en my druk. 'n Lewe vol van al sy verantwoordelikhede met al sy versoekings. Dis moeilik om perspektief te behou. Dit is moeilik vir jou en vir my om eenoogige eenvoud in hierdie lewe te hê, om doelgerig onsself te kan gee in hierdie lewe vir die dinge wat werklik saak maak. En om onsself te gee vir die dinge wat regtig, egtig tel. En wat vir alle ewigheid gaan tel. Nou, indien jy vandag hier so sit en jy's 'n Christen, dan meeste van ons hier sal, en ons het dit so baie al vanoggend genoem, as jy opgelet het en soos wat ons ook gesing het, maar ek dink almal van ons hier so as Christene sal ten minste in teorie sê, ons verstaan, dat as dit kom by hierdie beginsel van first things first, dan behoort God eerste te wees. God behoort altyd eerste te wees. Hier is die uitdaging, ons is almal van ons, is geestelik gesproke, het ons geestelike ADHD, almal van ons, elke liewe een van ons lewe en ons as gebroke mense in 'n gebroke wêreld, is 'n mense waar ons net magdom van beide goeie en slegte dinge wat ons net heeltyd aandag afleibaar maak. Ek weet nie wat is dit vir jou nie, dalk is dit die werksdruk, dalk is dit die rekeninge wat betaal moet word, dalk is dit kinderpartytjies, gesondheidskwale, familiedramas. Dalk is dit die stemme van ons politikuste in hierdie wêreld en die stemme van Hollywood en sosiale media en die besigheidsgurus en die geestelike gurus van ons wêreld en al hierdie verskillende dinge, party goed, party sleg, is heeltyd besig om jou en my in 1000 rigtings in te trek. En as jy enigstens soos ek is, dan is dit moeilik. Ek vind dit ontsaglik moeilik om op die beste van tye goddelike perspektief te bekom en om dit te behou. Ek sukkel om the main thing te hou. En dit is wat ek wil hê ons vandag oor met saam gesels. Vriende, wat presies is die hoofdoel? Wat is die doel van die oefening van die lewe? Wat is die hoofdoel van jou en my bestaan en meer belangrik, hoe hou ons die hoofdoel voor oë? En dit is waaroor hierdie gedeelte gaan wat vir ons gelees was en wat ons vir 'n oomblik saam gaan kyk. In 1 Korintiërs 10 vers 14 al die pad tot hoofstuk 11 vers 1. Hou asseblief jou Bybel
byderhand, hou asseblief daai blaadjie byderhand, dat ons kan sien wat God vir ons via Paulus vandag in hierdie gedeelte sê. En so ons is nog steeds in hierdie reeks wat ons getitel het, Nuwe Mense, Nuwe Lense in 1 Korintiërs. En as jy was die laaste paar weke, sal jy weet dat ons is in 'n gedeelte wat eintlik deel van 'n groter subgedeelte in die boek van Korintiërs is. Hoofstuk 8, al die pad tot die einde van vandag se gedeelte, einde van hoofstuk 10 of hoofstuk 11 vers 1, alles vorm een subgedeelte in die boek. Die issue op die tafel is, in hierdie kerk worstel die ouens en hulle worstel die gemeente by mekaar sukkel en daar's 'n debat by hulle oor mag ons hierdie vleis eet wat ons gekoop het in die mark, gekry het by die slaghuis, maar wat op 'n stadium lank gelede geoffer was aan 'n afgod, mag ons dit eet? En dit is wat ons nou al vir 'n klomp weke na gekyk het, wat die kerk in Korinte oor arm druk met mekaar. Kan jy sien in ons gedeelte, kyk gou in ons gedeelte, dis nog steeds die kwessie wat Paulus hier aanspreek. Sien jy dit in ons eerste versie, 10 vers 14? Hier verwys Paulus na die afgodsdiens. Sien jy daar in 10 vers 25 tot 28, daar verwys Paulus pertinent na hierdie vleis, wat hulle by die slaghuis gekoop het, of party vertaling sê wat hulle in die mark gekry het, maar wat tevore aan afgode geoffer was. So hierdie is die issue op die tafel. Paulus praat nog steeds hieroor en hy gaan nou opdragte gee aan die kerk met betrekking tot dit. Maar vriende, wat ek wil hê ons moet sien vandag is nie bloot net die opdragte wat Paulus gaan gee nie, en dit gaan belangrik wees vir jou en my, maar ek dink iets amper belangriker is die opdragte self, is wat Paulus in hierdie gedeelte vir ons duidelik maak, is die beweegrede vir die opdragte. Ek hou van die Afrikaanse woord beweegrede, want dit sê vir jou en vir my, wanneer ook al ek en jy in een of ander rigting beweeg, is daar 'n rede. Daar is iets wat ons dryf, daar is iets wat ons motiveer. Ek weet nie of jy dit besef nie, vriendin, dit is hoe die Christelike geloof werk. Die Christelike geloof is vol van opdragte. God sê die heeltyd vir ons as disippels van Jesus, beweeg in hierdie rigting. Moenie in daai rigting beweeg nie, beweeg in hierdie rigting, moenie in daai rigting beweeg nie. Die hele Bybel is vol van moets en moenies, opdragte vir jou en vir my. Maar vir elke opdrag, vir elke rigting waarin God vir jou en vir my sê om te beweeg, is daar 'n beweegrede. Daar is 'n rede, daar is 'n motivering vir dit. En in vandag se gedeelte kom ons by van daai, ek wil amper sê heel onder, bo al die ander beweegredes, daai fundamentele beweegrede vir die lewe, vir die Christenlewe. In ons gedeelte vriende, is daar hierdie 2 subgedeeltes wat ons nou gaan kyk. En in beide subgedeeltes is daar 2 verwante beweegredes wat Paulus sê hierdie is die beweegrede vir die lewe en natuurlik dan ook vir die Christenlewe. En ons gaan daarna kyk. Hier is die eerste ding, kyk saam met my op die skerm. Sien raak saam met my vriende in hoofstuk 10 vers 14 tot 22 die Christen se gemeenskap met God. En ek wil hê ons moet dit optel in die gedeelte, die Christen se gemeenskap met God. Kyk saam met my daar weer. Lees in die teks vers 14. Die gedeelte begin en Paulus sê, daarom my geliefdes vlug vir die afgodsdiens. Ons kyk hier na die 53 vertaling. Nou onthou, soos ek nou net genoem het in hoofstuk 8 vers 1, hy is nou nog steeds besig met daai argument. In hoofstuk 8 vers 1 het hy gesê, vir die kerk in Korinte, Christene, julle mag die vleis eet, wat in die mark gekoop is. Julle mag dit eet. Alhoewel dit aan 'n afgod geoffer was, daai afgode bestaan nie regtigheid nie. Dis net 'n standbeeld van klip, van hout. Julle mag daardie vleis mag julle eet. Maar as jy laasweek hier was, in laasweek se gedeelte in hoofstuk 10 vers 7, soos wat jy kan julle onthou, uit Paulus het die Israeliete in Moses se tyd vir ons voorgehou as 'n voorbeeld wat ons nie moet volg nie. En daar het ons gesien in hoofstuk 10 vers 7, dat die Israeliete in die woestyn, toe daar by Sinaï was, het hulle die goue kalf gemaak, en hulle daai goue kalf toe begin aanbid, asof daai God hulle sal kan red uit die woestyn uit. Aan die hand van dit is Paulus nou verder. Paulus praat nou nog steeds met die Christene in Korinte. Paulus sê vir hulle, ja, julle kan daai vleis eet, wat op 'n stadium dalk by 'n tempel was, maar toe aan 'n mark verkoop is. Maar, Christene, vlug van die afgodsdienst af. Met ander woorde, Christene in Korinte, bly weg van daai tempels af. Moenie flirt daarmee nie. Moenie maak asof dit net oukei is. Daai plekke waar die afgode aanbid word, moenie daar wees nie. Moenie daarmee flirt nie.
Vlug daarvan af, soos wat jy sal vlug, as jy in die bos stap en jy sien 'n leeu, wat gaan jy doen? Ek weet nie wat ek gaan doen nie. Ek hoop my kar is naby en ek gaan hardloop. Ek gaan vinniger as jy probeer hardloop. Alright? Vlug, sê Paulus vir jou en vir my, vlug van die afgodsdiens af. Hier is die ding wat ek egter wil hê ons moet sien, is die hoekom. O vriende, die hoekom is so belangrik. Het jy opgetel ten minste in die Afrikaanse 53 vertaling, in vers 15 tot 22, so hier die eerste subgedeelte, oor en oor word die woord gemeenskap herhaal. Daai woordjie daar vir gemeenskap is die woordjie in die Grieks koinonia, is 'n bekende woordjie wat jy baie kry in die Nuwe Testament, is die woordjie in Engels vir fellowship. En dit is die woordjie wat Paulus oor en oor hier herhaal. En hy maak sy punt aan die hand van 'n illustrasie. Hy praat van die nagmaal, maar hy gebruik die nagmaal net hier as 'n illustrasie. Kyk saam met my wat Paulus sê, vers 16 en 17. Paulus sê as dit ware Christene, Korintiërs, onthou nou weer wat die nagmaal se hele punt is. Onthou nou weer wat die hele nagmaal verteenwoordig. Wat verteenwoordig die nagmaal? Dit verteenwoordig gemeenskap. Dis hoekom baie Engelse mense as hulle praat van die nagmaal, wat noem hulle dit? Hulle noem dit communion. Dis die eintlik die hele punt van die nagmaal. Dit verteenwoordig gemeenskap. Ja, die wyn wat ons drink en die brood wat ons eet, herinner ons, sê Paulus, dat ons deel in Jesus se bloed en ons deel in Jesus se liggaam. Maar wat dit eintlik vir ons kommunikeer, die punt daarvan is gemeenskap met God. Dit is die punt. Die nagmaal, dis hoekom ons in Afrikaans praat van die nagmaal, is 'n maal, dis 'n maaltyd. Dit kommunikeer dat ons gemeenskap met God in Jesus nou kan geniet. So vriende, ek weet nie of dit is hoe jy dink aan die nagmaal nie, maar elke keer as ons die nagmaal geniet, is dit asof God ons in sy huis innooi. En God sê, deur Jesus, danksy Jesus, en dit wat gebeur het op die kruis, jy's welkom hier in my huis, ek, God, is die gasheer, en ek nooi jou na my tafel toe, ek gaan aan jou nou kom voorsien, ek gaan jou nou kom seën, hier soos jy aansit by my tafel saam met my. Dit is vriende wat die nagmaal verteenwoordig, dit is wat dit kommunikeer, ons geniet gemeenskap met God. Maar vriende, as dit waar is, sê Paulus, dan hier is die gevaar met afgodsdiens. Vers 18, kyk na vers 18. Let op Israel na die vlees. Het die wat die offers geëet, nie gemeenskap met die altaar nie? Nou, hy maak nie daar duidelik vir jou en vir my, watter altaar verwys hy nie. Ons weet hy praat hier van Israel, soos dat hy nou nog die hele tyd besig is om Israel se voorbeeld gebruik. Maar na watter altaar verwys hy? Is dit die altaar van God? Onthou, by Sinai was daar 'n altaar wat hulle gehad het, soos hulle God aanbid het, maar toe het hulle vir die goue kalf ook begin aanbid, en toe daar altaars gehad en hierdie afgode aanbid. En ek dink wat Paulus hierso sê is beide. Beide. Paulus gaan nie en hy sê dit is die fout wat Israel gemaak het. Hulle het so 'n bietjie Jahwe en so 'n bietjie die goue kalf, so klein bietjie albei probeer aanbid. Kyk saam op die skerm, vriende, ons hele gedeelte hier in hierdie eerste gedeelte van 1 Korintiërs 10 is 'n ego uit Deuteronomium 32 uit. Dit is wat Moses aanvanklik die Israeliete voor vermaan het toe hulle in die woestyn was. Moses het hulle vermaan in Deuteronomium 32 en Moses het vir die Israeliete gesê dat hulle is 'n mense, vers 15, wat God verwerp. Hoe dan nou, dink die Israeliete, ons verwerp nie vir God nie. Hy sê, julle is besig om vir God te verwerp. Vers 16, julle is besig om by wyse van deur vreemde afgode, is julle besig om God se ywer, net soos in ons teksgedeelte, God se ywer te wek. Julle is besig om God jaloers te maak, letterlik sê dit daar. Vers 17, het Moses vir die Israeliete gesê, julle het God jaloers gemaak, soos wat julle aan duiwels of aan demone geoffer het. Aan hierdie dinge wat nie God is nie, hierdie gode wat julle nie eers ken nie, julle gaan en julle is besig om aan hulle hierdie offers te maak. Paulus haal dit aan in ons gedeelte, vriende, hier is die punt. Paulus sê vir die kerk in Korinte, Christene, moenie soos Israel van ouds
deel in afgoderry nie. Ja, die afgode bestaan nie regtig nie, die afgode is net klip. Dit is net 'n stukkie hout. Daar's nie regtig, dis net 'n afgod. Net 'n klein ding wat 'n mens gemaak het. Maar, sê Paulus, onthou, ons stryd is nie net teen die vlees en die bloed nie, dat daar is 'n geestelike realiteit. En agter elke ding in hierdie wêreld wat die mens God maak, staan daar 'n anti-God. Die Satan homself, daar staan 'n demoniese realiteit. Wees bewus daarvan, sê Paulus vir die Christene in Korinte. Kyk op vers 21. Paulus sê in vers 21, julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook deel hê aan die tafel van die demone nie. Hoekom nie? Hoekom kan jy nie aan al twee deel hê nie? Want God en die duiwel sit nie aan dieselfde tafel nie. Hulle sit nie aan dieselfde tafel nie. Hulle het verskillende huise. Hulle het verskillende woonadresse. En wanneer ek en jy in ons kar klim en ons besluit om aan tafel te gaan sit by die afgod, God is nie daar te vind nie. God is nie daar nie. En nie net is God nie daar nie, sê Paulus en sê Moses, God is jaloers. Daai woord daar vers 22, sy ywer word opgewek, is letterlik die woord God is jaloers. Ons hou nie daarvan om dit so te vertaal in die Afrikaans nie, en ek weet nie hoekom nie, want o vriende, is dit nie 'n goeie ding om jaloers te wees oor die regte dinge in die lewe nie. Is dit nie 'n goeie ding nie? Dink gou vinnig saam met my aan 'n egpaar. Dink aan 'n man wat begin agterkom dat sy vrou flirt met ander mans. En hy besluit om haar te volg eendag, en hy agtervolg haar, en hy ry, en hy vind sy vrou stop en gaan kuier by 'n ander man se huis. En hy loer deur die venster, en hy sien sy vrou aan tafel sit met 'n ander man en 'n romantiese ete eet, en hulle lag, en hulle hou hande vas, en hulle omhels, en hulle soen mekaar, en hulle stap saam slaapkamer toe. Hoe sal die man voel? Wat sal die man doen? Paulus sê, Moses sê, Christen, jy is in 'n verbondsverhouding, jy is getroud in Jesus met jou Skepper, en hy is woedend, hy is jaloers oor die feit dat sy bereid by afgode gaan soek wat hy hulle wil bied. Vriende, the main thing is to keep the main thing the main thing. Dit is gemeenskap met God en met God alleen. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek gesels baie kere ek met ander Christene, baie kere gesels ek ook met nie-Christene, en dan in die gesprekke, dan klink dit baie kere, en ek verstaan dit heeltemal hoekom, maar dit klink asof baie kere mense se verstaan van die Christenlewe is, dat die doel van die oefening van die lewe is om gered te word. En jy wil deur jou lewe gaan, en jy wil net ergens op 'n stadium ten minste in jou lewe, wil jy net jou saak met die Here uitsorteer, sodat net voordat jy ten minste sterf, dat jou saak met die Here kan reg wees, sodat jy gered kan word. Nou vriende, hoor my asseblief tog mooi, redding is krities. Maar redding is nie die eindpunt van die lewe nie, dit is die beginpunt. Dit is die beginpunt van die geestelike lewe. Om gered te word, vriendin, om vergewe te word van jou sondes deur hierdie Jesus, en om versoen te kan word met God, is 'n means to an end. Die punt van ons versoening met God is sodat ons nou in verhouding met God kan woon en wandel. Die punt daarvan is sodat ons in 'n intieme verhouding met God sal wees. 'n Lewe waar ons nou vir God daadwerklik kan ken in die verhoudingssin van die woord, waar ons vir God kan geniet. Dit is die punt. Vriendin, is dit jou verstaan van die Christenlewe? Soos wat jy dink oor jou verhouding met God, is dit 'n verhouding? Is die doel van die oefening gemeenskap met God, fellowship, om te woon en te wandel met hom? Terug by 1 Korintiërs 10 vers 14 tot 22. Die opdrag hier vir jou en vir my is vlug van die afgodsdiens. Nou in Korinte natuurlik was daar letterlike
tempels en afgode vir hulle gewees en nog steeds in sekere plekke vandag en in sekere kulture vandag het ons dieselfde. Nie so seer dink ek vir ons noodwendig nie, maar onthou ook vriende hoe die Nuwe Testament verder ook vir ons vertel van afgode. Die Nuwe Testament sê dat afgode kom nie net in 'n letterlike standbeeldvorm nie, maar afgode in die Nuwe Testament kan ook spreekwoordelik wees. Dit is hoekom Jesus oor en oor in die evangelies verwys na geld as mammon. Geld kan 'n afgod wees. Dit is hoekom Paulus in Efesiërs hoofstuk 5 en in Kolossense 3 na gierigheid verwys en hy noem gierigheid as 'n afgod. Nou dis nie net geldgierigheid wat jou afgod kan wees nie, maar enige gierigheid, enige ding wat jy voor begeerig is en jy sê ek is vir hierdie ding begeerig. Hierdie ding is vir my die belangrikste ding in die lewe wat ek bo alles anders voor begeerig is. Waar Paulus sê dit kan 'n afgod wees. In Romeine 1 kom Paulus en Paulus sê vir jou en vir my dat enige iets in God se goeie skepping wat die plek van God inneem, daai ding wat ek en jy in ons hoop plaas, dat dit is die ding wat my in die regte wêreld moet red. Wat ook al ek en jy ons sekuriteit in soek, primêr, wat ook al ek en jy ons identiteit probeer invind, ons geluk in najag, daai dinge sê Paulus Romeine 1, daai dinge is ons afgod. Ek wonder wat is dit vir jou? Wat is dit vir ons kultuur? Wat is dit in ons samelewing? Wat is ons afgode? Ons sien nie so maklik die tempels van Korinthe rondstaan nie, of doen ons? Wat is die tempels en die afgode wat ons onsself voorgee in 'n plek soos Pretoria in 2024? Vriende, Paulus sê vir jou en vir my in hoofstuk 10 vers 14, o Christen, soos wat jy sal vlug van 'n leeu af. Vlug van die afgodsdiens af. Maar vir my, julle, en ek kan net hier vir myself praat, ek dink die motivering hier is so behulpsaam. Want as ek dink baie keer, ek weet dat daar is sekere afgode in my lewe, ek sien hoe my hart hardloop na sekere dinge toe, dan is daar motivering wat jy kan kry om te sê, ek moet dit nie doen nie, want God sal die dissiplineer wat na afgode gaan. Dit is so, die Bybel sê dit. En die Bybel sal partykeer vir ons sê, moenie na afgode toe gaan nie, hier is die motivering, want dit is dwaas, want daai goeters gaan jou nie kan red nie, en die afgod gaan jou nie kan kry deur jou dood in 'n ewige lewe in nie. Dit is so. Maar ek dink wat hierdie gedeelte so behulpsaam maak, is dit gee vir ons 'n ander motivering. Die gedeelte sê vir jou en vir my, om te vlug van 'n afgod af, hier is die motivering. Dit is jou verhouding met die Here, dit is gemeenskap met God. Kyk vinnig saam met my, 1 Johannes 5, vers 20 tot 21. Johannes maak presies dieselfde punt. Hy sê die volgende, hy sê, and we know that the Son of God has come, and that he has given us understanding, so that we may know him who is true. And we are in him who is true, and in his Son Jesus Christ. He is the true God and eternal life. O little children, dis die laaste woorde in 1 Johannes 5. O little children, keep yourself from idols. Sien jy wat hy sê? Die eerste woordjie vir nou daar vir ken, is 'n woordjie in Grieks vir kopkennis. Dis inligting. Hy sê daar's waarhede wat ons weet oor Jesus. Maar dan sê hy, daar's 'n ander tipe van ken, en dit is ons ken vir God in Jesus. Daai tweede woordjie is nie dieselfde woordjie nie, is nie 'n woordjie vir inligting oor God wat ons ken nie, dit is die verhoudingswoord, ons ken God intiem, ons ken hom in 'n verhouding. En wat Johannes daar vir ons sê, soos wat Paulus in ons gedeelte vandag vir ons sê, hy sê, Christen, laat hierdie jou motiveer. Laat hierdie jou motiveer om weg te bly van die afgode af, om jou rug op die afgode te draai. Hoekom? Want jy wil God beter ken. O Christen, het jy nie daai begeerte nie? Besef dit, dat as ek en jy onsself bly gee vir ons afgode, wat gebeur? Die glimlag van God wat ons in ons lewe ervaar, raak net 'n klein bietjie dowwer. Soos wat ek en jouself ons gee vir ons afgode, wat gebeur? Ons oë sien net vir God, net nie meer so lekker soos wat ons hom gesien het 'n week of 'n maand of 2 jaar gelede nie. Ons hoor God se stem net nie meer so hard en duidelik. Ons lees dieselfde gedeelte, ons sit saam in die kerk en ons
sit bidend by die Here, maar ons hoor net nie sy stem meer presies op dieselfde manier, soos wat ons tevore gedoen het nie. Ons ervaar nie God in ons verhouding met hom, soos wat ons wil nie. En Paulus sê vir ons, o Christen, jy wil dit tog hê. Jy wil deur hierdie lewe gaan en jy wil wandel met die Here, jy wil gemeenskap met hom geniet. En so vir daai rede vlug van jou afgode af. O Christen, kom ons doen dit, kom ons vlug van ons afgode af, sodat ons meer van God in Jesus kan ervaar. Ons het vir God in Jesus, ons is in 'n huweliksverhouding met hom nou reeds. Ons is in 'n verbondsverhouding met hom by wyse van Jesus, maar jy wil gemeenskap geniet met jou huweliksmaat, met die Here. Hier is die tweede ding. Hier is die tweede beweegrede wat Paulus vir ons gee in die gedeelte, vriende. Soos wat hy ons wil aanspoor om ons lewens te gee vir dit wat werklik saak maak. Die tweede ding sê Paulus in 1 Korintiërs 10 vers 23 tot 11 vers 1 is die Christen se verheerliking van God. Kyk saam met my daar in die gedeelte, vers 23. Die Afrikaans daar behoort in hakkies te lees in die Afrikaans. Paulus haal hier aan wat die Korintiërs vir hom sê. Hulle sê, alles is my geoorloof. Met ander woorde sê hulle, hoor hierso, ons mag natuurlik hierdie vleis eet wat tevore geoffer was aan afgode. Paulus sê vir hulle in vers 23, julle is reg, julle mag. Alles is julle geoorloof, maar nie alles is nuttig nie alles is behulpsaam nie. Dan sê hy dit weer, hy haal hulle weer aan en sê, ja, dit is so, alles is julle geoorloof, maar nie alles stig nie alles bou 'n mens op nie. Hier is die beginsel, kyk na vers 24. Paulus sê, o Christen, laat hierdie die beginsel wees wat jou lewe beheer. Laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar elkeen behoort die voordeel van ander na te jaag. En dan spel Paulus daai beginsel vir ons uit in die gedeelte. Ek wil hê ons moet dit nie mis nie. Ek gaan gou vinnig daardeur praat. Kyk na vers 25 tot by vers 28. Paulus sê, as jy by die slaghuis kom en jy kom daar by Kingsmead Deli aan en jy kry die vleis om dit te eet, kry die vleis en eet dit wat jy daar kry by die slaghuis, sonder om vrae te vra. Dit maak nie saak nie, jy kan daai vleis eet, o Christen, vers 25. As 'n ongelowige, 'n nie-Christen jou nooi, kyk na vers 27, en hy nooi jou vir 'n braai by sy huis, moenie te veel vrae vra nie, jy kan daai vleis eet. Jy daar so saam met die nie-Christen, jy kan daai vleis eet, sê Paulus vir die Christen in Korinte. Maar vers 28, as iemand anders dan na jou toe kom, as 'n swakker gelowige na jou toe kom, en hy sê vir jou, hoor hierso, maar hierdie vleis was tevore aan 'n afgod geoffer, dan sê Paulus, eet dit liewerste nie, moet dit nie eet nie, terwille van daardie persoon se gewete. So kan jy sien, Paulus is presies terug by wat ons in hoofstuk 8 gesien het. Hy maak presies, hy is besig om die vol sirkel te gaan met die punt wat hy toe gemaak het. Maar hoekom is dit so? Hoekom kan dit wees dat daar sekere tye wat dit vir my alright is om die vleis te eet, en dan is daar ander tye wat dit nie vir my okay is om die vleis te eet. Hier is die beweegrede, vriende. Kyk na vers 26. Dis 'n versie wat ek dink ons mis hierdie vers so klein bietjie toe dit gelees was. Die beweegrede is, want die aarde behoort aan die Here, en die volheid daarvan, die volheid van die aarde behoort aan hom. Nou vriende, kom ons stop net vir 'n oomblik en kom ons net laat dit insink, want dit sê so maklik as jy gekerk is, en ek dink, ten minste vir myself, ek besef nie heeltemal wat daai versie se implikasies is nie. Die aarde behoort aan die Here, en die volheid van die aarde behoort aan hom. Dink gou saam met my in die Britse koninklike familie. Ek het net hierdie week weer so 'n bietjie gegoogel. Die Britse koninklike familie het dit goed. Hulle het dit baie goed. Hulle rykdom is astronomies. Op 'n persoonlike vlak, hulle persoonlike rykdom, so van nou Charles en William en Harry en so aan, hulle saam is hulle persoonlike rykdom is oor die 3 miljard pond. Die Crown Estate, so dit wat die Britse koninklike familie saam geniet in hulle portefeulje, is 16 miljard pond. Die Duchy of Lancaster en die Duchy of Cornwall, Duchy klink vir my soos 'n weird woord. Dit beteken bloot dat hulle, kom ons dit sê, hulle landgoed is ongeveer nog 2 miljard pond werd.
Die Royal Collection van hulle juwele en hulle skilderye en hulle standbeelde is 'n verdere 12 miljard pond werd. Die paleise wat hulle het is nog 'n 6 miljard pond werd. Hulle het meer as 350.000 hektaar se land in Brittanje en dit is al klaar so klein landjie. En 350.000 hektaar behoort aan die koninklike familie. Al die olie, al die gasse, al die minerale daar. 12 myl van die kusgebied om Brittanje, alles in die see vir 12 myl lank behoort aan die koninklike familie. En al die minerale daarin, net die windpompe, die windfarms wat in die see is, van die Britse koninklike familie, genereer per jaar 1 miljard se wins per jaar. Hulle het 1200 werkers wat vir hulle werk, en dit sluit nie eers die staatsbeamptes en alles anders in. Die punt is, vriende, daar's baie wat behoort aan die Britse koninklike familie. En dit is 'n druppel. Dit is 'n druppel van wat aan die Here behoort. Nie net die Britse koninklike familie nie, maar elke Arabiese sheik in hierdie wêreld en almal op die Forbes 100 se rykste lys. En elke sentimeter van grond en al die rykdomme in die grond en vriende, elke plant en elke dier en elke mens wat lewe en elke hart wat klop en elke siel, alles, maar alles, die aarde en die volheid daarvan behoort aan die Here. En hierdie is hoekom Paulus dit noem. Onthou terug by afgodsoffers. Paulus se logika is dit. Hy sê, mag jy vleis eet wat op 'n stadium geoffer was aan afgod? Of course kan jy. Dit alles behoort aan jou Vader. Alles behoort aan hom. Jy kan dit eet. Hy sê vers 30, eet dit met danksegging, want dit alles kom uit jou Vader se huis uit. Maar as jou eet gaan maak dat jy 'n ander persoon gaan benadeel in sy geloof, in sy verhouding met God, dan eet jy dit nie. Hoekom nie? Want hy behoort ook aan die Here. Die aarde en die volheid daarvan behoort aan die Here. Hier is die banier, vriende, wat wapper oor die Christen wat vers 26 verstaan. Hierdie is die banier wat wapper oor so 'n persoon se lewe. Dis vers 31. Of jy dan eet, o Christen, en of jy dan drink, en wat ook al jy doen alles dan tot die glorie van God. Doen alles dan tot die verheerliking van God. Baie van ons sal vertroud wees met Adrian Kuiper, nie Adrian Kuiper nie, hy het cricket gespeel vir die Proteas. Abraham Kuiper, hy was 'n Nederduitse teoloog gewees in die begin van die 1900s. Hy was die eerste minister van Nederland gewees in die begin van die 1900s. En hy het hierdie baie bekende woorde gesê wat jy dalk al mag gehoor het. Abraham Kuiper het gesê, there is not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry, mine. Mine. En ek wonder, vriendin, nie of ons kan intellektueel verstaan wat Abraham Kuiper daar sê en intellektueel met hom saamstem nie, maar in die diepste plekke van ons harte stem ons saam met wat hy daar so sê, dat koning Jesus sê oor elke laaste sentimeter in alle realiteit, myne. Dalk sit jy hier vandag en jy's nie 'n Christen nie, kan ek vir jou sê, jy's so welkom hier by ons en kom selfs na die tyd met ons, kom volgende week weer terug. As jy nie 'n Christen is nie, jy's bitter welkom hier. Ek dink jy's hier op 'n goeie Sondag, want baie keer het jy al dalk gehoor dat jou Christenpelle daarvan praat, of dat die Bybel dit selfs sal mag noem, en dat Christene sal sê, Jesus is koning, en dat die Bybel baie kere praat en sê, dat ons het nodig om onsself te bekeer. Vriende, dit is waarvan dit praat. Dit is hierdie waarheid lê by die hart daarvan. Jy sien, om 'n Christen te word, is om op daai plek in jou lewe te kom, waar jy op 'n hartsvlak erken, dat ons is nooit meer as net skepsels nie. En alle realiteit kom vanaf 'n skepper af.
alles behoort aan hom en alles insluitende my lewe en alles wat ek het, alles behoort aan hom. Dis alles net 'n geskenk van hom af. My gesondheid, my talente, my tyd, my geld, my drome, my kinders, hierdie land, hierdie wêreld, dit alles en die volheid daarvan behoort aan hom. Dit is wat dit beteken om op daai punt in jou lewe te kom en te sê, Jesus, jy is koning, dit is jou koninkryk, dit is nie my koninkryk nie. Dit is wat dit beteken om tot bekering te kom. Bekering is daardie plek waar ek erkenning gee, Jesus is die koning en ek oorhandig myself, my hart, my lewe, my drome, my aspirasies, ek oorhandig dit aan die ware koning want dit behoort aan hom. Christen, kan ek jou aanspoor? Christen, kan ek jou aanspoor soos wat ek myself hier aanspoor? Is dit nie 'n goeie, ons hou nie altyd van sulke koffiekaps wat 'n versie op het nie, maar as jy nou 'n versie op 'n koffiekap wil sit, is hierdie 'n goeie een om te doen. Christen, kan ons dit die mission statement van ons lewens maak? Kom ons wees sulke mense wat ons lewens bou en buig om vers 31. Ons wil sê, wat ook al ek doen, my begeerte is om my lewe te gee tot die verheerliking van God. Dit is om 'n lewe te lewe van eenoogige eenvoud. Alles tot die glorie van ons Skepper en ons Verlosser Jesus. Ek dink baie van ons, ten minste as jy so semi al gekerk was, sal daai liedjie onthou, want so 20 jaar, is nou al meer as 20 jaar gelede, was dit 'n bekende lied wat ons in ons kerke baie keer gesing het. Ken jy daai lied, Light of the World, You Came Down into Darkness? Is 'n lied, ek dink Tim Hughes het dit geskryf. En dan daai liedjie Light of the World, is daai bekende, ek gaan dit nie nou sing nie, maar is daai bekende koorgedeelte, waar ons as Christene sing, Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. En vriende, is so 'n wonderlike lied om te sing, soos wat ons saamkom op Sondag soos nou, maar wat Paulus in die gedeelte van gesê is, Christen, jy wil dit sing as jy op Sondag by die kerk is, en dan as jy hier uitgaan en jy klim in jou kar, dan wil jy in die manier wat jy in jou kar met jou vrou en jou kinders is, wil jy sing met jou lewe, here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. En dan in jou verhouding met jou vrou, en vrou, jy met jou man, en julle met julle kinders, en soos wat jy daar by die werk is, en jy verhoudings met ander by die werk, jy wil met jou lewe, wil jy sing en sê, here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. En dan, wanneer ons die rugby kyk, selfs wanneer die bokke verloor, dan wil ons op daardie manier dit doen, en in ons land, soos wat ons werk, die kompleksiteit van ons land, en ons families, en alles in die lewe, ons werke, ons drome, ons aspirasies. Paulus sê, vers 31, dit is die eenoogige eenvoud, is lewens wat sê, here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. Maar o, vriende, is dit nie moeilik nie? Selfs as ons dit weet, is dit nie moeilik vir ons harte, soos Calvin gesê het, wat idol factories is nie, ons harte wil heeltyd, maar nog steeds hardloop na die afgode toe, en iets anders te aanbid, as die een aan wie dit alles eintlik behoort. Wat gaan ons kry om lewens soos vers 31 te lewe, wat in alles, in woord en daad, in alles wat ons doen, die Here aanbid? Wel, dis die volgende gedeelte van die koorgedeelte van daai liedjie. Daai julle daai liedjie? Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God, you are altogether lovely, you are altogether worthy, and you are altogether wonderful to me. Jy sien vriende, dit is net wanneer ek en jy vir God as meer kosbaar, as enigiets anders te sien en geniet, dat ons lewens vir hom sal bly gee. En vir dit kyk ons na Jesus. Vriende, dit is die Christen evangelie. Die Christen evangelie is dat ons God, hy aan wie alles behoort en die volheid daarvan, God die Seun het al sy rykdomme agtergelaat, sy hemeltroon verlaat, en hy het gekom en hy het kom mens word onder ons. En daardie Jesus het gegaan na die kruis toe.
En op die kruis het Jesus sy alles neergelê. Hy het sy lewe neergelê, uitgestort vir jou en vir my. Sodat hy ons kan vergewe vir ons sondes, sodat ons kan versoen word met ons Skepper, sodat ons kan gemeenskap kan geniet met ons Skepper. En dit is 'n mense wat in daai plek bly, waar hulle besef wat gedoen is, sodat hulle kan gemeenskap geniet, en wat aan die hand van dit dan daardie gemeenskap geniet, wat dan gaan sê, Here, alles behoort aan U, my lewe behoort aan U, en ek wil my lewe in aanbidding vir U lewe. Sulke mense, sê Paulus, laaste 2 verse, sulke mense, sê Paulus, volg Jesus se voorbeeld, en hulle gaan hulle lewens neerlê vir ander, sodat ander, sê Paulus vers 33, sodat ander gered kan word. En so ek sluit af hiermee, vriende, wat is die hoofdoel van jou en my bestaan? Wat is die hoofdoel van ons bestaan? Wel, sê 1 Korintiërs 10 vanoggend vir ons, dit is om gemeenskap met God te geniet, en dit is om God te verheerlik, sodat ander ingetrek kan word, en ook gemeenskap met God kan geniet. Dit is the main thing, dit is the bottom line, dit is die doel van die oefening van die lewe. En dit is niks niets nie, dit is wat die kerk vir 2000 jaar al bely. Hoor die woorde van die Westminster Quarter Catechisme. Vriende, die mens se hoofdoel is om God te verheerlik, en dit is om hom vir ewig te geniet. Vriende, mag ek en jy nie die doel van die oefening van die lewe mis nie. Daar is soveel vreugde in die Here beskikbaar vir jou en my. Mag ons hom ken en hom geniet en hom verheerlik vir alle ewigheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil ons harte opnuut na U toe rig, ook in hierdie oomblik. En ons wil met ons lippe bely, en ons wil ons harte in U oorhandig en sê, Here, aan U behoort alles. Aan U behoort die aarde en die volheid daarvan. Jesus, ons wil U opnuut kom erken en bely dat U is ons koning. U, o Jesus, wat U alles gegee het, sodat ons in U volheid kan deel. O Gees van God, sal U ons 'n mense maak, wat 'n lewe sal lewe, wat ons God sal geniet, en wat ons lewens sal uitstort vir U, o God. Ag Here, maak ons sulke mense. Doen dit, want U is dit waardig. Doen dit, Here, vir ons eie beswil, maar doen dit, Here, vir 'n wêreld wat nog gered moet word, en wat U nog nie ken nie. Asseblief, steek ons aan die brand, o Gees van God. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.